So ek gebruik nou al die Redmi Pad 2 vir bietjie minder as 2 weke. So hierso is wat ek van hom dink. Okay, om te begin by die begin, hy het 'n 11-duim display wat redelik groot is, 'n 9000 mAh battery, 'n Helio G100 Ultra processor en vier speakers wat met Dolby Atmos compatible is. Dit word gehardloop deur HyperOS wat deur Xiaomi gemaak word. 4 GB RAM met tot en met 8 GB se virtual RAM met 128 GB spasie, maar jy kan 'n memory card insit. So kom ons begin by die pros en die cons. Heel eers die positiewe dinge. Hy het 'n baie lang batterylewe wat altyd fantasties is. Hy is stewig gebou ten spyte van sy prys van so R2800. Hy is compatible met 'n keyboard, muis en stylus en oor die algemeen is dit net 'n baie goeie tablet. Nou vir die negatiewe dinge. Heel eers, jy kan nie video's op hom edit nie. Sy prosessor is eenvoudig net nie sterk genoeg vir dit nie. Ek het hom met baie games getoets, veral Clash of Clans, Clash Royale, Call of Duty, Need for Speed, you name it, ek het dit probeer. Nou persoonlik dink ek is 'n baie mooi tablet. Hy voel stewig. Ek love hom. Ek is baie bly met hierdie purchase. Nou alhoewel ek bietjie hartseer is dat ek nie video's op hierdie tablet kan edit nie, is dit oukei, want oor die algemeen perform hy soos wat hy moet. En vir dit gee ek hom 'n 8 uit 10. Nou ja mense, lekker dag.